Die dogtertjie is nie dood nie. Sy slaap net, sê Jesus in Matteus 9:24 oor die dogtertjie van die Joodse raadslid wat gesterf het. Daar was 'n skare in en om die dogtertjie se huis wat daar gestaan en kerm en huil het. En toe Jesus hierdie aankondiging maak, lees ons, maar hulle het hom uitgelag. Vir die skare was die dood finaal. Hulle kon nie glo dat so 'n situasie gered kon word nie. Maar nou lees ons verder in Matteus 9:25. Nadat die mense uitgejaag was, het hy in die huis ingegaan, die dogtertjie se hand gevat en sy is uit die dood opgewek. Die oningeligte skare het nie rekening gehou met wie Jesus is nie. Hy laat situasies wat dood en begrawe lyk, ontwaak. Dis wie hy is en wat hy wil. Hy, ons Jesus, is die lewendmaker van dooie situasies. Hieroor gaan ons nou vir 'n rukkie praat. Die boodskappies begin in Oktober, die maand van ontwaking. Die tyd waarin droë bome nuwe blare kry. Die winter se slaap is verby en daar kan nuwe lewe opspring. So het ons lewens ook seisoene. COVID het ons lewens doodgeruip. Ons blare het afgeval en ons is vaal. Maar God wil ons nuwe lewe gee deur daardie nuwe groen blaartjies te laat uitsprei. Eers klein en onopsigtlik, so 'n mooi ligte groen, maar al hoe meer totdat 'n heerlike skaduwee met donkergroen groot blare kan gooi. Soos in die natuur kan net Hy dit doen. Indersnie net COVID waaroor ons nou praat nie, maar ook ons geestelike lewe wat tans dalk aan die slaap is. Dalk het die lewe ons 'n bietjie ondergedruk en ons voel 'n bietjie moeg en mat en aan die slaap. Die lewendmaker wil ons steeds laat ontwaak. Hy roep ons. Word wakker jy wat slaap en staan op uit die dood en Christus sal jou lewe verlig, sê Efesiërs 5 vers 14 se belofte. Baie van ons is maar 'n bietjie doeyerig nadat 'n klomp dinge ons getref het. Ons het Jesus nodig om ons donkerte te verlig. In Hom vind ons nuwe lewe. Hy wil ons beslis laat wakker word. Wil jy nie ook vandag in alles wat jou donker maak, ontstel en stram is, ook soos die Joodse raadslid in Matteus 9:18 voor Jesus kniel en sê My dogter of wat dit ook al mag beteken het nou gesterwe. Maar kom lê u hand op haar jou situasie en sê dit sal weer lewe. Jesus ek kniel vandag hier voor u en ek vra dat u my heeltyd sal herinner in daardie oomblikke van moedeloosheid en swaar om u naam oor daardie dinge wat vir my dood lyk aan die slaap is uitroep. Jesus is die lewendmaker en hom dan te volg en te weet hy verlig wat donker is. Amen.